So lekker om te leer, saam met Klara Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara Klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, is julle gereed vir nog 'n storie? Nou ja, hier is hy. Die Onderwater Geheim. Lang gelede, in 'n stil kusdorpie, het 'n nuuskierige 6-jarige seentjie met die naam Finn gewoon. Sy wilde verbeelding het hom gelei om die geheime van die see te verken, en hy het gedroom van verborge skatte onder die golwe. Op 'n sonnige oggend het Finn sy snorkelmasker, vinne en 'n helder oranje lewensbaadjie aangetrek. Gewapen met 'n klein net en 'n plastiek emmertjie, het hy in die kristalhelder water ingeswem. Die see het hom verwelkom met sagte golwe en hy het gegiggel toe klein visse om sy bene rondswem. Finn het verder van die kus afgeswem, die goudkleurige pad van die son gevolg. Die water het kouer geword, maar sy opgewondenheid het hom warm gehou. Hy het homself verbeel dat daar meerminne was wat betowerende liedjies sing en dolfyne wat tikkertjies speel. Tog het hy nie geweet dat iets baie buitengewoon op hom wag nie. Terwyl hy dieper geduik het, het die kleure intens geword. Die korale in pink, pers en turkoois. Skole visse het om hom heen gewemel, hul skubbe soos juwele, glinsterend. Finn het gevoel hy was 'n ware ontdekkingsreisiger wat onbekende gebiede betree. Toe het hy 'n vreemde vorming op die oseaanbodem opgemerk. 'n Massiewe, gekartelde rots wat uit die dieptes opgestyg het. Dit het gelyk soos 'n berg, maar dit was nie soos enige berg wat hy al gesien het nie. Sy kante was bedek met vreemde, fosforglansende alge wat 'n buitenaardse skynsel gewerp het. Finn se hart het gespring. Hy het nader geswem, sy oë wyd van verwondering. Die water het warmer geword en borrels het uit die krake in die rots ontsnap. Hy het op 'n onderwater vulkaan afgekom. Die vulkaan se piek was net onder die oppervlak en Finn kon stoom sien wat uit sy opening opgestyg het. Die see rondom hom het met hitte gedans, 'n skitterende kraans geskep. Hy het voorgestel, dit was 'n draak se skuilplek, bewaak deur 4 spiewende seedraakies. Maar Finn was nie bang nie. Sy nuuskierigheid het hom voortgedryf. Hy het die rotsagtige helling afgeweek, die trillinge onder sy handpalms gevoel. Die vulkaan het gerommel en borrels het soos 'n opgewonde gefluister opgestyg. Toe hy die krater bereik het, het Finn geskree. Gesmelte lava het uitgebars, 'n vuurfontein skepend wat na die oppervlak reik. Finn het met verwondering gekyk hoe die water kook, stoom soos 'n mistieke sluier opstyg. Hy het weggeswem, voortgestoot deur 'n mengsel van vrees en opwinding. Die oseaan het getril
en die visse het weggeswem. Finn het geweet hy het iets magies aanskou, 'n geheim wat net met die see gedeel is. Toe hy na die strand terugkeer, was sy klere druppend en sy vel deur die son gekus. Het die dorpsmense om hom saamgedrom. Hulle het met groot oë geluister, terwyl hy sy avontuur vertel het. Die onderwater vulkaan, die lava en die gevoel van deel wees van iets oud en kragtig. Van daardie dag af het Finn die dorpie se held geword. Hulle het hom Vulkaan Finn genoem en sy verhaal het wyd en suid versprei. Vir baie dae daarna het Finn gedagdroom oor sy onderwater ervaring en dit sal hy altyd in sy hart hou en by hom voortleef. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer saam met Klara Klets met haar bloedrooi fiets.